Hoe verander jy jou gebied? As jy in een sitkamer inloop, hoe is die mense nadat jy daar uitloop? As jy by jou werksplek ingekom het, hoe lyk dit? Hoe verander jy jou werksplek? Hoe verander jy by jou kerk? In die gemeenskap? Psalm 84 vanaf vers 7. As hulle deur die droë laagte trek, maak hulle dit 'n fonteinland. Hoor gou mooi, die psalmdigter Korag praat hiervan, as hulle, as jy en ek, in 'n droë laagte intrek, verander ons dit, die droë laagte in 'n fonteinland. Skielik is het nat, skielik is daar water, skielik is daar plante groei, die dinge gebeur. Wanneer jy in 'n sitkamer inloop, dan stop die negativiteit. En mense praat positief in Christus. Wanneer jy by die werk inloop, dan hardloop mense nie elke na hoek toe en sê, hier kom hy weer nie. Maar hulle wil graag luister, want jy verander jou gebied positief. Jy weet, baie keer kan mense in Jesus praat, maar hulle kan mense geweldig afsit. En ek gaan een paar voorbeelde noem. Ek self sla nie een kersfeestboom oppie. Ek self hou nie kersfeest nie. Maar jy kry party mense wat daarvan 'n godsdienst maak, om verander, as hy in sy huis, o, jy het 'n kersboom, jy is so negatief, jy sit die mense so af, hulle wil nie meer God dien nie. Of jy kom daar in die huis, en dis heel tyd, die 25 December is die Jesus' geboorte, man, ons allemaal weet het, ons allemaal weet het. Hoor gou mooi, daar is tyd om oor hierdie goed te praat, niemand gaan hel toe, as hy die 25ste December vir Jesus aanbid nie. Kry eerste die mense by die Here. Maak die binnenkant van die beker skoon. Die Here sê self, julle fariseers, julle blinde leiers, julle wat die buitenkant van die beker skoon maak, terwyl dit binne volle roofagtigheid is. Ek wil vandag vir jou vra, jy dink jy dien God. Ek het gisteraand gedroom van ou. 'N ou wat werklik die Here dien. Maar hy is net altyd gepla om te stry oor die Sabbatdag. Hy is net gepla om te stry oor Kersfees. Hy is net gepla, is dit nou Saterdag of Sondag kerk? Mense, hou op, hy evangelie maak van 'n aanhangsel. Begin 'n God dien. Dien hom op 'n Saterdag, dien hom op 'n Sondag. Romeine 14 sê so by the way, laat elkeen die dag heilig hou soos hy oortuig is. Maak jy 'n verskil as jy instap in een gebied in. Hierdie psalmdigter sê, as hulle in 'n droë landstreek, 'n droë laagte trek, dan raak het 'n fontein. Bring jy reën, bring jy die geestelike reën, of is jy godsdienstig, jy kap net die mense met die Bybelverse daar, of lewe jy Christus, mense wil graag na jou luister, want jy praat oor Jesus. Dis nie elke keer oor die vrymesselaarsie. Ja, ek het ook my tye wat ek oor die ou bokruiers praat, dat hulle by Christus uitkom met hulle voorskootjies wat hulle dra. Ek wonder ook klomp mans wat voorskote dra, wat maak hulle as hulle so by mekaar kom. Ek het ook maar my vraag, daar is tyd vir leringe daarop, daar is tyd om daar oor te praat, maar om jou hele lewe te wy om elke dag oor die voorskoot mannetjies te praat, die bokruiers, moet nie 'n godsdienst maak nie. Ek dink julle kom nou by die punt wat ek wil bring, die punt is, beïnvloed jy jou gebied, dat hulle wil Jesus kies. Raak hulle lief vir Jesus. Die ander goed kan later kom, maar raak hulle lief vir Jesus. Wil hulle Jesus aanneem? Kry hulle smaak oor Jesus, die Seun van God. Hulle wil die Heilige Gees hê. Mense, kom ons gaan verander ons gebied. Kom ons trek in die droogte in. En daar waar het droog is, die evangelie nie is, daar raak het skielike fontein. Ek vra weer die vraag, maak jy 'n verskil daar waar jy ingaan? Ek wil jou aanmoedig, hoe gaan jy dit regkry om 'n verskil te maak? Eerstens, spandeer tyd met Jesus. Laat jy deurdrenk raak met die Heilige Gees, dat jy vol raak van skrif. Lees Bybel, sit by die aangesig van die Here, sorg dat jy in die oggend 'n CD opsit, 'n stiek aansit, gospel musiek luister en met God besig is. Wanneer jy uitgaan, ek het al gesien, jy groet net mense, dan gee jy af, dan gee jy oor, dan kom mense agter, maar daar is 'n verskil in jou, hulle wil ook so wees. Ons is een dag in Israel, en daar kom 'n man, en hy kom na 'n vrou toe, Bedstron, Dominie Tron se vrou, en hy sê,
ek wil soos jy wees. Wat het jy? Ek soek dit ook. En toe kan sy met hom deel. Ek het Yeshua, Hamasia, die seun van die lewendige God, Jesus Christus. Mense sal na jou toe kom as jy 'n verskil maak in Jesus se naam. Jy kan nie net uitgaan en 'n verskil maak nie. Jy moet eers ontvang. Eers by God ontvang. Voordat Esther getrou het, was sy met middele gebrand om haar, die klere wat sy aangetrek het, sy was met salf ingesmeer, vir 6 maande lang was sy voorberei, voordat sy met die koning kon trou. Jy as bruid van Christus, moet eers voorberei word, jy moet ingesmeer word met die Heilige Gees, jy moet die, hulle het fysies so gebukkend gaan staan, dan is daar iets wat gebrand het, 'n brander, wat wierook, 'n mirre en al die goed in het, dan hang hulle een laken oor hulle, en dan het hierdie goed in hulle velle ingetrek, vir 6 maande lang is hulle berook soos 'n snoek, is jy gerook, met al die lekkerry goed, die spisserye, en dit is hoe die bruid van Christus voorberei moet word, voordat jy uitgaan, dan gaan jy 'n verskil maak, jy gaan anders ter ruik daar buiten, jy gaan anders ter lyk, het jy al agtergekom, baie mense sien ek op Facebook, en gewoonlik eindig hulle so, ek gaan nou maar eers vir 'n ruk van Facebook af, want almal is teen my, haai, hoekom sal almal teen jou wees? Hoekom is almal skielik teen jou? Weet jy hoekom? Want baie van ons het hierdie attitude van 'n swart sak, van 'n volle sak. Ons eet in die gees kerryvis en ons gooi dit in 'n swart sak. Ons eet boeliebief in die gees en ons gooi dit in die swart sak. En hierdie swart sak raak vol reuke. Hierdie swart sak stink. En later het ek 'n tweede swart sak, later het ek 'n vierde een, later 'n vyfde een. En het sit om my. En wanneer my vriende kom kuier, ruik hulle hierdie ou kerryvis in die gees. Hulle ruik hierdie beef in die gees. Hulle is nie lus om by jou te kuier nie, want jy is altyd negatief. Jy is altyd depressief. Jy het altyd net ou, ag, weet jy, ons sal nie werk kry in hierdie land nie. Ag, ons kinders is mos wit. Hulle sal geen werk kry nie. Ag, weet jy hoe duur dit melk nou geraak? Ag, weet jy, ons kan mos nou ook nie eers meer Weetbix eet nie. En as ons dit eet, kan ons verstik. En o, die dokterskostes is dan duur. As jy nou daar moet kom as jy Weetbix geëet het, en dan moet jy by die hospitaal kom. En weet jy die rasse wat deesdae vir jou oppas by die hospitaal, hulle kyk nie meer na jou nie, en het jy gesien hoe lyk het by Afbob, as jy op jou en daar kom, luister nie, ons is so negatief, so vol van stinkheid in die gees, daarom wil ek vir jou vraag, Psalm 84 vers 7, die mense wat in die droë laagte inloop, maak dit 'n fonteinland, wil jy nie jou attitude verander nie, wil jy nie jou mislikheid verander nie, om het sommer reguit te sê, wil jy nie, hoekom wil jou kinders nie meer vir jou kon kuier nie, maar jy sê die kinders kom nie na jou toe nie, maar as hulle instap, dan sit en moun jy totdat hulle loop, hoekom wil jy nie meer jou ma en pa by jou kon kuier nie, hoekom anders daarom, hoekom wil mense nie by jou kuier, raak ontslaaf van hierdie swart sakke, nou ek wil vir jou iets wys nou net, hierdie ding, hy maak 'n verskil, as jy in sy pad kom, dan maak hy 'n verskil, net die hartseerste is, die mense wat hierdie ding teëgaan, en hierdie ding verkoop, maak ook 'n verskil, hulle maak 'n bose verskil, het jy geweet, as jy nie 'n positiewe verskil maak vir Jesus nie, dan maak jy 'n bose verskil, kom ek vertel jou gou van 'n bose verskil, as jy jou pakkie sigarette uithaal, en jy deel hom so uit, ek hoor die manne sê altyd, 'n goedkoop ronde net 3 het gevat, dis dat sien jy ook nie meer na die ekonomie, een bykie geval het, en die manne sigarette uitdeel, maar dan deel hulle so uit, God het nooit gesê, jy moet sigarette uitdeel, hy sê in Markus 16 vers 15, gaan verkondig die evangelie, wanneer laas het jy bybels uitgedeel, jy wat so sigarette uitdeel, kom, jy is mis nou slim, hoekom kan jy rook, en jy is mis nou lief vir die Here. Nou vraag ek jou, het jy bybels al uitgedeel? Het jy traktaatjies uitgedeel? Het jy vir mense van Jesus vertel? So dikwels, soos jy sigarette uitdeel. Maar weet jy wat deel jy uit? Kanker, emfyseem,
Dat is net één verschil. En je kan hem op je kop staan van kwaadheid. Dat maak je saak, hè? Die verschil is. Jij deel die zonde uit. Jij gooit drankjes en deel het uit. Jij vertelt van ons moet bij die hoeren gaan kuier. Stripshows bijwoon. Jij vertelt hier die vuil grappen. Jij verander je omgeving vuil. Zwartzak. Christen. Maar weet je wat? Christen, jy noem jy myself een Christen, jy gaan naar kerk toe partykeer, al sit jy met een mond vol tanden en jy kan nie jou hand opsteek vir die Here nie. Maar gisteravond in die bar kan jy jou hand so opsteek. Nou wil ek vir jou vraag, wat se verskil maak jy? Esra, ek gaan nou vir jou iets gaan wys, oupa gaan vir jou iets gaan wys, en oor jou wil ek uitspreek, en ek wil hê alle kindertjies nou voor die televisie wil ek het uitspreek, aan Jesus naam. Jy is een geseende van God. Dit sal met jou goed gaan. Jy sal die beste werk kry wat God vir jou beplan het. Nie wat jy beplan nie. Nie wat ons beplan nie. Jy sal ook nie hun werkie kry nie. Jy gaan nie hun werkie gaan soek in Suid-Afrika nie. Jy kry die werk wat God vir jou voorbereid het. Jy is een koningskind. Ok. Nou Ezra, moet die mense bekeer aan buiten. Yes, my man is ernstig oor bekering na buite, hoor net. Hoe sê jy, Ezra? Die man, hy wil gesels. Binnenkort gaan hy gesels. Kyk, hy is angstig om te gaan siele wen. Hy wil siele wen. Maar hoor gauw mooi. Wanneer laas het jy oor jou kind uitgeroep, groot of klein? God sien jou, jy is kostbaar, mama is lief vir jou, papa is lief vir jou, moet nie jou kind leer om sigarette te haal, moet nie jou kind leer om drank te haal, leer jou kind om die woord van God te haal, lees saam met jou kind Bybel, man, dit is die dinge wat ons moet doen, ha? Is dit nie prachtig, kyk hier rooi kop, hey, weet julle wat, ek wil vandag vir julle sê, julle wat kan mag volg, hashtag Ezra Strauss. Ek weet soos ek vandag hier sit. Hierdie man gaan een verskil maak in dele van lande. Suid-Afrika en goed. Hy gaan een type governor wees. Hy gaan verskille bring. Weet jy hoekom? Omdat het oor hom uitgespreek word. Dit is die God wat ons dien. Gaan spreek goeie dinge oor jou kind uit, asseblief. Nou ja mense, my tweede gas vandag hier is Anna Isabella Badenhorst. Anna? Anna Isabella, sê gou vir my, wat wil jy vir die mense sê? Anna, het jy iets wat jy wil vir die mense sê, Anna? Ha? Weet julle wat? Ek spreek oor haar uit. Jy raak 'n profetes. Jy praat oor God. Jy sê vir mense, so sê die Heer. Bid jy oor jou kind. Ken jou kinders, 'n ma, 'n pa, nou veroordeel ek julle nie. En ek wil nie as kinders dit nou hoor, moet hulle vir papa en mama gou nie. Maar hoe baie is jy met jou rook asem in jou kindse gezicht? Hoe baie met jou drank asem in jou kindse gezicht? Die tyd geword dat jy God saam dien nie. Nou ja, beloftes, sê hulle mos nou. Ek het gesê, ek gaan ietsie vir julle wys, kom eens kyk. Hy word gesteel, maar hy is prachtig. Kom eens kyk, kom eens gaan na daai een toe. Hallo Bill. Hallo Bill, kom ek sê vir jou hallo. Hallo pasie kind. Hey! Oeh, nee, moet nie so kwaai wees. Hey, kom een bietjie. Ja, jy is alleen op die TV. Hy gaan nie... hy gaan nie vir jou luister. Okay, pa. Kom ons hoor gauw wat jy wil sê. Kom ons hoor. Jy praat te sag, maar praat gauw. Jo! Hoor wat sê, I'm a rhinoceros whisperer, en hoor wat sê, hy sê jy moet elke donderdag aand 20:30 rooie se programme kyk, op kruis kyk, hoor een bykie, gaan by, as jy nie nou op kruis kyk, kyk jy, dan gaan jy op www.kruiskyk.tv en gaan kyk een bykie programme deur, wanneer is rooie op, wanneer is Andres op, wanneer is François Badenhorst op, al hierdie goed, maar is dit die prachtigie. Hoekom moet ons sy horings, sy afsaag en dan gaan smokkel met dit? Ek is natuurlijk een voorstander, en jy kan vir my laat weet, dat is boer met hulle, want as jy boer, en die boer self kan die horing afsny, en by tye verkoop, en hy groei weer een horing uit, en jy gaan verkoop hierdie horings, dan spaar ons die renoster.
en die renoster gaan vermeerder. As ons aangaan soos ons nou aangaan en die boer kan nie self verkoop nie, hy moet voer voorsien, maar hy mag nie wins maak uit die renoster uit nie. Dan gaan renosters uitsterf. As jy hierdie Jesus wil ontmoet en jy wil jou attitude verander, jy wil nie meer in hierdie volle sak karakter wees nie, wil jy nie nou saam met my bid nie, nooi hom gauw in jou leven in. Net dan wat jy is voor jou kinders allemaal, sê hart op Heere Jesus, Seun van die levendige God, kom in my hart, kom red my, kom verander my, vergewe asseblief al my sondes, vul my met die Heilige Gees. As ek te vinnig gepraat het, gaan doen het in jou slaapkamer, doen het opreg, praat met God, roep hom aan, en groei van nou af, om die samenkomst te by te woon, om te loof en te prijs, en baie Bybel te lees. Jesus, like jou. Kat.